alle eer behoort aan hom. En wil vir iemand, ek kan nog iets wat die nou, morgen iets voor. Nou, die weet mos ou tekkies draf mos lekker nie. Nou ek wil vir die event, wil ek vir my gaan nieuwe tekkies koop. En ek sê nee, want nieuwe tekkies gaan een fout maak. En ek dink maar ek moet iets niet het. Toe koop ek maar liever vir my nieuwe veters van 10 rand. Nou voel ek ook al right. Ek is op daarmee. Prijs die naam van die Here. As u nog hier, hallo hier. Hierdie koortje, prijs die naam van die Here, is my vyver koortje. Wat die Here op my hart, wat ek geskryf het en ek wil hê, u moet dit sing vanaand uit die hart uit. Die koortje is volgens Romeine 4 van vers 20. En die Bybel sê, terwyl God aan Abraham die belofte geopenbaar het, sê die Bybel en al praat ons van geloof, sê die Bybel het die Here vir hom in sy geloof versterk. Ek weet jou iemand verstaan wat dit bedoel, ek praat hier van bo op jou geloof, ek praat hier van om jou geloof, ek praat hier van achter jou geloof om jou te push nie, maar die Here sê God het hom in sy geloof, het die Here om versterk, en daarna het hy God verheerlik. As iemand daar openbaring kry, dan maak jy saak dat jy dit nog nie het nie, maar as jy die openbaring kry vanavond, versterk God jou binnen jou geloof, dat sal tot stand kom, en dat sal jou afskrik nu, want die Here sal belofte, dat kom tot stand, en dat het gehoofde is, as jy iemand van die Here prijs geef, van God, halleluja, Jesus. Ek het bedien uit Rigter 17 uit vanoggend, en die Bybel sê, wie gaat terwyl die Filistyne van Israel gegee, stuur die Here 'n leviet in die huis van Micha in, en Micha erken, hy sê, omdat ek 'n leviet nou in my huis het, gaan die Here vir my goed wees. Hetgene ek sê, van hier van iemand vanavond, prys die naam, kyk wat weet jy in jou huis, prys die naam van Here, maak seker of het 'n Filistyn is, en of het 'n leviet is, wat is hulle feet in jou huis, dan is die heerlijkheid van die Here is na, halleluja. Kom ons staan. Kom ons met die handen by mekaar. Hey, wat is die
Oh!